grond op mond is het schooltijd en ons is op die spoor van een ou vertrouwde landbouwskool. Die is dat bekend als Morgenson Landbouwakademie, een school gerad voor een nieuwe geslag. Morgenson is Hollands voor ochtendlig of ochtendson. En in hierdie dorp staan die landbouwskool beslis uit als een lichtpunt. MLA of Morgenson Landbouwakademie is om een verscheidenheid redes een unieke school. Eerstens het ons leerders van graad R tot en met graad 12 en ons besit ook ons eie kleuterskool. So van die ouderdom van 4 jaar af kan hulle skool gaan by Morgenson Landbouakademie. Dan is ons nog uniek omdat ons die enigste landbouwskool in Mpumalanga provincie is. My skool is uniek omdat ons nie fysies self in die dorp is nie, ons is buite op 'n plaas, so die atmosfeer is baie anders en ons is kinders van oral. So 70% van ons leerders gaan in die koshuise thuis. Ons sit met 'n dogterskoshuis, Huis Kosmos, wat so 120 dogters kan huisves. Dan het ons 4 seenskoshuise. Ons kan 240 seens huisves. En ons besit wel 2 plase. Die eerste plaas se naam is Die Bult, so 150 hektar. Hy is teen aan die skool geleë. Die ander plaas, so 7 km weg, is Kleinfontein. So 450 hektar groot. So ons het 'n redelike groot stuk grond wat produktief gebruik word. Ons het Drakensberger stoet wat al in 1974 begin het. Diere is in daardie jare geskenk deur Cornelius Swart en om Oubie de Jaar. Ons het later van die skool se kant af nog vroulike diere gaan bykoop. Die kudde bestaan op die stadium uit 100 diere en ons gebruik dit nog steeds vir opleiding. Die skool het ook sy eie boerperdstoetery en die perde word gebruik om die beeste te beheer. Verder het hulle stoet merino's, sowel as jerseys en holsteins vir die melkproduksiekant. Ons produseer so plus minus 1700 liter melk elke dag en die melk gaan na klouer toe. Ons het skape, so ons keer 2 keer 'n jaar, ons het wol, ons produseer so 10 bale wol elke jaar en die word geproduseer vir BKB. Die vleisbeeste die gaan maar veilings toe. Ons verkoop so hier en daar bulle aan teelers en die speenkalvers word verkoop en so gaan ons nou maar aan met die vleisbeeste. Die ander produkte wat ons nou het by die akkerboukant natuurlik is mielies. Ons produseer so min of meer 400 ton mielies elke jaar waarvan die helfte self deur ons eie melkry gaan. En dan produseer ons ook dit so omtrent 100 ton boontjies en die word maar verkoop op die oopmark. Ek dink ons voorsien nogal die hele Morgenson van baie van ons plaasprodukte. In ons omgewing is daar 'n studiegroep. Die skool is baie aktief betrokke by hierdie studiegroep. Al hulle boere daar woon ons by. Ons woon ook alle ander boere daar, goed soos Nampo woon ons by, sodat ons die nuwe tendense in die boerdery ook aan die kinders kan leer. Morgenson Landbouakademie het in 1994 die Gloorwin SA boerperdstoetery gestig en spog met van die beste genetiese poele in die boerperdteelerskring. Hier by Glo en Oorwin stoet het ons baie geleenthede om met perde te werk. Ons perde is ook baie terapeuties vir kinders wat niks het om in die middag te doen nie. Dan kan hulle kom uitry met die perde. En dies wat baie wil skou en goeters het ons ook ons skoue. Ons kan in die hand skou, ons Sanesa skoue wat hulle ook baie goed doen. Ek wil met perde boer en ek wil mense afrig met die perde. Benewens die feit dat hulle sterk staan op landbou en akademiese vlak, bied die skool ook opsies in terme van tegniese en gasvryheidsrigtings. Morgenson dorpie is 'n geweldige klein dorpie en op ons dorp is daar nie veel wat aan ouer mense gebied word nie. So ons skool reik ook uit na die ou mense toe. Ons het ook etes wat ons vir hulle aanbied. Ons nooi hulle uit na ons kersangdienste toe. So dis ook 'n manier waarop die skool uitreik na die gemeenskap. Maar dis nie die skool se enigste uitreikaksie nie. Vir ons as landbouskole om voort te kan bestaan in vandag se landboumilieu, moet ons begin uitreik na die landbougemeenskap daar buite. Ons is heidaglik besig om in samewerking met Afgri en Mpumalanga Agri, CMW, asook NWKV te begin om 'n opleidingssentrum daar te stel om uit te reik na bestaande boere, opkomende boere, studente, sodat ons mense kan toerus, sodat hulle 'n positiewe bydrae kan lewer tot die landbouekonomie en die landbouklimaat in ons land. So skouer aan skouer werk die fris seuns en fyn meisietjies saam as 'n span. Ons skool is geskoei op Christelike waardes en normes
En ons leer reeds ons kinders van klein tyd af om te glo in ons lese, glo en oorwin. As jy in jou God glo en jy glo in jouself, is die kans dat jy enige taak wat jy gaan aanpak oorwin 100%. So vrolijk en vrij is het ook tijd voor ons om te groet. So van mij, Marty Willems in die grond tot mond span, tot volgende keer. Intussen onthou, as jy oor die boer wil kla, moet nie met die mond vol kos praat nie.